Senior 3 uriums, 2 tot 3, hier is 1.3 wat ek het, so ek wil weet hoeveel gaan vorm, wat doen ek van die linkerkant tot die rechterkant, gedeeld hier 2 maal met 3, so daai geef vir jou 1.95. Jong, soms. Ok, so ons sien, as ons 1.3 aluminium gebruik, nodig ek 1.95 jurium. Check ek, het ek 1.95 jurium? Ja, ek het meer as genoeg jurium. Dit beteken jurium is die een in oormaat en aluminium is my beperkende reactant waarvan ek alles gaan gebruik. Hoe bly, hoeveel bly oor? Jo, 0.55. Ok. So dit is die eerste vraag by A, oh, wat is beperkende reactant? So ons gaan sê, dis is aluminium die beperkende reactant. By B vra hulle vir hoeveel gram oormaat reactant bly oor? Ons het klaar die mol gaan uitwerk, so nou kan ek net die massa gaan uitwerk. Nou, in die toetsof eksamen, wonder ek, of julle wonder, of jy weet daar julle stapie moet gaan wys. Juffrou, moet ek gaan wys dat ek het aftrek en dis die mol wat oorbly en dan die massa gaan uitwerk? As jou tabelletjie, soos myne, baie mooi is, en netjies is, en leesbaar is, dan hoef jy dit nie oor te gaan skryf nie. Maar as jy jou tabel skribbel, dat net jy verstaan wat daaraan gaan, dan moet jy dit oorskryf. Ok, maar anderste, sal jy baie keer sien, ek trek 'n pijltjie op, en dan sal ek merk in jou tabel, so ek kan al jou punte daar gaan soek, ek kan jou molverhouding daar gaan soek, hoe jy dit gebruik het, hoeveel oorbly, en. Ok, so jy hoef dit nie alles oor te skryf nie. Nou, wat kry jy vir die massa? Ek kry 139,7. Dis is onmoeilik dat dit 300 is. O, hy tog. Ok, 139,7 gram. Ok, dan by vraag C, vraag hulle vir jou. Bereken die massa produk wat geproduceer sal word, indien die beperkende reactant volledig reageer. Ok, so ons beperkende reactant is aluminium, en ons product is aluminium iodied, en hulle molverhouding is 2 tot 2, nee? Ja? Ja. Wat het jy geskryf? Ek het geskryf 0.559 is gelyk aan 1 op √254. As jy nie kan lees wat jy skryf nie, moet ek 254. Dan is jou wiskunde net verkeerd. So jy het, nou kan ek hier mol nou nie. Mol is massa oor molare massa. Wat is die mol? 0.559. Weet jy my gesê 0.55? Ek het gesê. Ja. Neem aan. Maar jy sêke R, daar boe R is nie afgerond. En dan hier is my R was 254. So wat het jy gekryf vir die massa? 141. Ja, dit is net omdat jy nie afgerond het en ons het afgerond, of R is so ietsie. Ok, goed, vraag C vir al vir jou, wat massa produk? So jy kyk eerst na die molverhouding, dan moet jy mooi luister, nee? So aluminium is ons beperkende reactant en die molverhouding is 2 tot 2. So as ons 1.3 mol aluminium gebruik het, beteken dit ons gaan 1.3 mol aluminium iodied kry. So die mol aan die einde is 1.3. Nou wil ons die massa hê. Massa is mol mol molare massa. Die mol is 1.33. Die molare massa is 27 plus 3 mol 127. Nee, die molare massa van aluminium iodied is 27 plus 3 maal met 127. Ja, nee? Wat kry jy, Kisha?
toets jy haar? Nee, jy is vas in die slaaphaal, uit jou sak rekenaar. In hierdie klas trust jy niemand nie. Mag met 1.33. Ek trust jy nou, want ding is lekker nie. Ja, 500? Wil jy ook dit? 0.34 het jy gesê. 0.4 gram. 530.4 gram. Jy gaan jy naby dit kry. Ok, dan vraag D, sê hulle vir jou. Indien die persentasie opbrengs 83% is, bereken die massa van die produk wat gevorm word. Ok, so as ons kyk na ons persentasie opbrengs formule, dan is dit jou werklike opbrengs op jou theoretiese opbrengs, theoreties, maal met 100. Ok, so hulle sê vir jou, jou persentasie is 83%, en hulle wil weet, maar wat het massaproduk het gevorm? So dit wat ons hier uitgewerk het in die vorige vraag, is jou theoretiese massa. Dit is wat moes gevorm het, as alles perfect uitgewerk het, maar ons weet die lewe werk nie so nie, so hulle wil weet, hoeveel het gevorm op die einde van die dag? So ons weet, het moet wees kleiner as 530. Nou wanneer jy hierdie intik so, asseblief moet nie een percentage intik op jou sakrekenaar nie, want dan is jou hele som verkeerd. Ok, so wat jy gaan doen is om daar x te kry, so jy gaan maal daarmee en dan gaan jy deel die 100, nee? En toe wat kry jy die andere? Punt? 2.3. En die eenheid? Gram. Gram. Mooi. Ok, ja. Standaard oplossings. Nee, standaard oplossing is net die definisie. Hier, waarmee jy bezig is nou, is kwantitatiewe chemiese berekeninge. Ons het gedoen standaard oplossings in die vorige hoofstuk. Nee. O, ons het ek een hoofdstuk omgeruil. Ek seker ek het dit met julle gedoen. Ok, volgende ene is persentasie suiwerheid. Ok, so as jy nou gedoen persentasie opbrengs, producte wat jy kry, en dan hoeveel het jy uit 100%? Nou kyk ons na persentasie suiwerheid. Ok, nou graad 11. Wat het julle sê, hoewel ek julle verduidelik? Sê nou maar, jy het, dit is wat ek wil doen. Ok, hier sal ek een houwerkie stik. Ok, ek het oopmaak, jy sê goed stik nie, jy kan nou al een paar gehoors. Ok, dit is redelijk harderig, maar wat jy sal sê, met tyd van hulle is nogal skerp, maar met tyd van rond geworden, want dit is al jaar 3 wat ek hierdie omstuur, en soos wat dit in met suurstof en aanraking kom, so oxideer dit, en dan later aan gaan het so lyk. Ok, so hier so sien jy het link mooi, en later gaan het geoxideer. Nou hierdie is eindelijk aluminium, ok, so is nog ons harde aluminium. Ek gaan hom ook omstuur, ek wil net hê, jy moet sien dat hy is vuil. Wat is vuil? Ok, hy is olie, sien anders, ek verder spara in. Hy is geoxideer, hy het gewoes, dat is suurstof geworden van, soos bietjie stofdeeltjies self, bietjie anders. So hierdie cells is onsuiver, ons kan hom nou gaan skoonmaak met die bietjie suur, en hierdie is redelijk suiver. Ek wil hier met verskil sien, ek wil hier met die fotosware sink ook, en. Jy kan daar aan vat as jy wil, maar moet dit nie vat doen. Kan daar aan vat, maar moet dit nie huis vat nie. Ok, nou, wat gaan gebeur as ons, as jy sink het, en dit reageer met soutsuur, ons laat hom reageer met soutsuur, dan gee dit vir jou sink, kloriet en waterstofgas. Ok, ek gaan inzoom abo. Sê nou maar, ek vat suiwer 10 gram sink en onsuiwer 10 gram.
Okay? En ek laat reageer dit met x hoeveelheid swaalsuur. Gaan ek dieselfde hoeveelheid sinkloried kry? Nee. Want hierdie is suiwer, so dit beteken al die hele 10 gram is sink. Wat beteken hy kan volledig reageer met wat ook al en sê nou maar ons kry dan nou die molverhouding is actually 1 tot 1. Ja, dan gaan ek sê nou maar kom ons maak hierdie nou mol, dan sê die 10 mol sink wat ek kry. Waar as dit 10 mol onsuiwer sink is, dan beteken dit daar is sink en stof en suurstof en blablabla ander goeders wat gereageer het. So dis nie suiwer sink nie. So net die sink gaan reageer met soutsuur. Die ander goeders gaan dalk anders reageer of glad nie reageer nie, hang af van die tipe reaksie, hang af wat daarin vasgebind is. So daai volle 10 gram is nie 10 mol is nie 10 sink nie. 'N bietjie daarvan is. So sê net maar 8 van dit is sink, dan gaan ons net 8 mol sinkloried kry. Okay, en as ek dan vir jou vra, wat is die persentasie suiwerheid van sink hierso? Sê okay, net 8 van die 10 mol vas was sink gewees. So dan is dit mos nou 80% was suiwer sink gewees. So dis wat ons in hierdie gedeelte gaan doen. Sê okay, jy het iets wat onsuiwer is. Hoeveel van dit is suiwer daai stof en hoeveel van dit is ander nonsens? Okay? Soos byvoorbeeld as jy kom ek lees eers en dan gaan ek nog 'n voorbeeld gee. Okay. So sê daar partykeer is verbindings het geoksideer. Dis 'n fancy woord vir roes. Ding het geoksideer, geroes of het gemeng met onsuiwerhede of. Nou wil ons die persentasie suiwerheid gaan bepaal. So wat jy doen, is jy vat 'n metode wat wat net met 'n sekere jy vat 'n metode wat slegs met die suiwer deel van die monster gaan reageer. So ek weet in hierdie reaksie gaan soutsuur net met sink gaan reageer. Hy gaan nie met die olies gaan reageer byvoorbeeld nie. Okay, so dan sit jy 'n reaksie wat ek ken, gaan net met die sink gaan reageer, dan gaan ons die massa van een van die produkte gaan bepaal. Okay, so in hierdie reaksie sal ons sê net maar die waterstofgas opvang. En as ek weet hoeveel waterstofgas het gevorm aan die einde, dan weet ek hoeveel sink suiwer was daar aan die begin. Was dit 10 gewees of was dit 8 gewees? Okay. So dit gaan 'n bietjie meer sin maak as ons formule doen, maar my tip hier aan jou is werk terugwaarts. Okay, so die vorige tip in die vorige les was gewees werk vorentoe. Dit is as jy die persentasie opbrengs wil gaan uitwerk, hoeveel produkte het jy gevorm? Nou is my tip vir suiwerheid, hoeveel van die oorspronklike ding was suiwer gewees? So dan gaan jy terugwerk. Okay. Om die persentasie suiwerheid uit te werk, gaan jy die suiwer stof oor die onsuiwer stof vat maal met 100. Altyd die kleintjie bo op die grootte. Okay. Nou. Julle woon nie almal by die see nie. Okay, so weet julle almal hoe lyk 'n skulpe? Ja. So lyk see skulpe. Okay. Kry klomp verskillende soorte, baie mooi almal. Maar daar is 'n spesiale skulp wat jy moet ken as jy in Suid-Afrika bly. En dit is perlemoen, abalone. Dit almal hoor. Okay. So asbakkie, kan jy glo mens, gebruik vir 'n asbakkie? Okay, so abalone en perlemoen is 'n baie bedreigde spesies in ons land. Dit kom net in sekere dele voor in die deel waar dit voorkom is Hermanus daar waar ek gebly het al lank. En hulle pouch hierdie perlemoene. Okay, hierdie perlemoen vat 4 jaar om so groot soos jou palm te word. 4 jaar. So groot te word dan is dit mature, dan kan dit begin voortplant. Maar hulle pouch is so vinnig en baie dat hulle kom nie voor nie, so dis besig om uit te sterf. En hoekom pouch hulle dit? Want die Asiese ras glo dat dit jou seksueel aanwakker as jy dit eet. So hulle koop dit en hulle koop dit eintlik gebluk. Baie akla gebluk, dit's baie hard en taai en hulle koop dit gebluk en so die mense pouch dit om dit te doen. Wat is my les wat ek jy wou gesê het vir julle? Julle moet weet hoe lyk perlemoen, dis belangrik. Weet jy lyk perlemoen, weet sy skulp is verskriklik mooi. Nou as ons nou daar gebly het, ek sommer skulpe gaan haal en eksperimente met hulle gedoen, maar kan hy nie.
Okay, so maar binne hierdie skulp is daar klomp goeters. Daar is slijme, daar is so 'n bietjie van 'n suur, 'n bietjie olies.